Eerste week, toe het 'n dame boodskap gebring oor ons is een van God, ons is soos 'n instrument van God. Sê maar iemand speel die klavier, dan gaan mense na die tyd na die klavier toe klop en daar op die deksel en sê vir hom, dit was nou mooi. Ek gaan na die persoon toe wat die klavier gespeel het. En net so moet God die eer vir ons lewens kry. En ek het toe besef, joh, dis baie waar. En sy vra toe of iemand saam met haar wil bid. En ek dink by myself, ek het al hoeveel keer gebid, ek het al alles probeer. Ek dink nie daar is hoop nie. En ek gaan op na my kamer toe en later kniel ek daar voor my bed en ek begin huil en ek sê vir die Here, Here, wat nou? Sal ek nooit vrede kan hê? En ek besluit ek sal teruggaan na die vroutjie toe om saam met haar te bid. En sy vra toe vir my, waarvoor wil jy bid? En ek vertel toe vir haar van hierdie stryd dat ek nie vrede met die Here Jesus het nie. En sy vra toe vir my, maar wil jy weer die Here vra en wil jy 'n heroorgawe aan die Here maak? En net weer vir die Here sê, Here, vergewe my, hier is my lewe. En toe sê ek van ja, want ons niks meer in hierdie lewe wat ek wil hê, is daar die vrede met die Here Jesus nie, maar ek dink nie dit is moontlik nie. Ek het al alles probeer. En sy vra toe vir my, maar wil jy dit doen? En elke keer as die duiwel kom en hy sê vir jou, dink jy regtig jy is 'n kind van God? En herinner jy hom aan hierdie oomblik en aan hierdie dag. En ek sê toe vir haar, okay, ek kan dit nog 'n kans gee. En ek lees in Romeine 10 van vers 13, elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. En elkeen sluit my ook in. En ek het so gesukkel om te glo dat as ons vir die Here Jesus iets vra, dat hy dit vir ons sal kom doen. En ek lees so in Hebreërs 11 en vers 1, geloof dan is 'n vaste vertroue op dit wat ons hoop, op dit wat ons nie kan sien. En daar het ek besef dat ek hoef nie weer daardie ervaring te gehad het nie. Maar as ek in geloof die Here Jesus op sy woorde vat dat elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word, dan is daar hoop.